ons lesers van Oralvis, baie welkom waar elkeen met volle reg en trots hul foto's met ons deel. Our readers are catching fish everywhere. A warm welcome where everyone is invited to share their photos with us, with full rights and pride. Oupa Willie geniet het vreselik wanneer die kleinkinders saam met hom uitgaan op die diepsee. Hier was hulle by Cape Waddle gewees en Kian Gous aan die linkerkant en Mia Breed rechts het hul kutas verloor teen haie. Shanay Gous en Stean Breed het saam die mooi dorado gevang. Sanmarie Resau het 'n merlyn op Valentynsdag gevang. Sy was saam met Free Spirit Deep Sea Fishing Charters by St. Lucia uit. Haar man sê, sy is vooruitbetaal aan geskenke vir 'n hele paar jaar. Edwin sê, ek het hierdie karp op 'n ander oom se visstok gevang by Aquaview Bronkelspruitdam. Hy was besig om vleis te braai, toe ek sien sy lyn word die water ingetrek. Dis toe hy my toestemming gee en natuurlik help ek graag. Edwin het die geleentheid gekry om saam met sy oupa te gaan babers vang vanaf die boot in Rodeplaadam. Natuurlik het sy ouma saam gegaan om alles op kamera vas te vang. Dis die eerste keer dat hy so groot baber vang, vashou en weer vrylaat. Wat het jy gevang, Edwin? 'N Baber. En wat gaan jy met hom doen? Teruggooi. Oh, gaan hy! Mooi so, Edwin! See you call this cop on a live mallet. He's from Jeffreys Bay. What a lovely surprise. And here's another surprise. Theo, you are a winner of a tight line shirt. Congratulations. Ava, is this your muscle cracker, my baby? Say cheese. Hey, hey. You remember, eh? The other mambo, you think you're very cool. A big fat fish on the boat team. Should be quite close, eh? Hey, you remember? You wanted to come catch these fish? No. There it is. Oh, it's a big fat cracker. Okay, want it? Yes, you Ava. Oh my goodness. Here's your cracker, my friend. You got it. Kevin Boyder and his daughter Ava went out fishing on their boat Fine Line at Richards Bay. She caught a beaut of a mussel cracker weighing in at 20 kilos. Well done, Ava. Ava, you are a winner too of a tight lines shirt. Congratulations. William noemde dit Paas naweek se vinnige vuur. Hy was uit op 'n boot saam met Jaco Grimbeek by Rodeplaadam. Daar het hulle vir die oggend gaan babers vang. Hulle het 4 babers vinnig geland en weer vrygelaat. Die babers was behoorlik aan by Rodeplaadam. Neil en Andries het ook vanaf die boot gehengel en hulle het 'n hele paar babers geland. So tussen die ankertoue het hulle 'n paar verloor ook. Mooi werk! Hou hom, is 'n groote! Stadig, jy werk nou nie mooi nie. Stadiger, stadiger. Ek weet, hy's groot, dis 'n monster. Hy gaan jou ook lyk my moeg maak, Albert. My rug is 'n Werk mooi. Lyk my die vis wat weer lyn. Bring hom, hy swem. Albert vang graag vis uit sy oupa se plaasstam. Hierdie baber het hy met slakke gevang. Hy vra ook die huiswerkers gereeld om slakke en aardwurms vir hom te soek sodat hy kan gaan vis vang. Stefan Thompson was by Margaret Pier toe hy hierdie twee visse aangekeer het op lewendige aas.
Hy het 'n geelstert van 9,75 kg gevang, so ook 'n 13 kg hammerkop haai. Baie mooi, Stefan.